Vriende, kom ons sit net so en dan vertrou ons net die Here om ons te kom seën in hierdie oggend. Ons dank die Here dat U in ons midde is. U het ons daardie belofte gegee, daardie kosbare belofte. Waar twee of drie van julle in my naam by mekaar is, daar is ek in julle midde. Ons weet, Here, dat ons nie alleen is nie. Ons weet dat U wandel saam met ons. En ons sê vir U dankie, U woorde. Kyk, ek is met julle tot aan die volleinding van die wêreld. Weer klink in ons ore vanmôre as ons weet, Here, U is hier by ons. Dankie vir U kosbare woord. Dankie vir elkeen wat vanmôre hier is. Dankie vir hulle wat nie hier is nie, Here. Ons kan hulle in U hande afgee. As daar mense is wat siek is of wat ongesteld is, bid ons dat U hand oor hulle sal wees. En ons bid, Here, dat U sal genees waar genesing nodig is vanmôre. Ons dankie vir die voorreg wat ons het om in 'n vrye land nog U te kan aanbid op 'n Sondagoggend. Dankie Here dat ons hier by mekaar kan wees. Seën ons vanmôre. Ons vra dit in U kosbare en heilige naam. Amen. Vriende, blaai saam met my in Openbaring hoofstuk 3. Ek gaan vanmôre net praat oor die tema God maak deure oop. En ek wil lees vanaf vers 7. Tot en met vers 13. Is daar die baie bekende gedeelte waar Johannes die boodskap van die engel wat met hom praat weergee van wat God sê aangaande die gemeente in Philadelphia. Vers 7 sê en skryf aan die engel van die gemeente in Philadelphia, dit sê die heilige, die waaragtige wat die sleutel van Dawid het, wat oop maak en niemand sluit nie, en hy sluit en niemand maak oop nie. Ek ken jou werke, kyk ek het voor jou 'n geopende deur gegee, en niemand kan dit sluit nie. Want jy het min krag, jy het my woord bewaar en my naam nie verloon nie. Kyk ek gee jou uit die sinagoge van die Satan, van die wat sê dat hulle Jode is en dit nie is nie maar lieg. Ek sal maak dat hulle kom en voor jou voete neerbuig en erken dat ek jou lief gehad het. Omdat jy die woord van my lydsaamheid bewaar het, sal ek jou ook bewaar in die uur van beproeving wat oor die hele wêreld kom, om die bewoners van die aarde op die proef te stel. Kyk, ek kom gou. Hou vas wat jy het, sodat niemand jou kroon kan neem nie. Wie oorwin, hom sal ek 'n pilaar in die tempel van my God maak, en hy sal daar nooit weer uitgaan nie, en ek sal op hom die naam van my God skrywe, en die naam van die stad van my God, van die nuwe Jerusalem wat uit die hemel van God neerdaal, en my nuwe naam. Wie oor het, laat hem hoor wat die Gees aan die gemeentes sê. Nou Philadelphia is een van die sewe gemeentes in Klein-Asië, aan wie Johannes die brief skrywe, en stad is tot vandag toe daar, is in die hedendaagse Turkye. Die stad se naam is vandag Alaseher. Ek is nie heeltemal seker om dit uit te spreek met hierdie snaakse Arabiese goed nie. Maar die stad is vandag nog steeds daar, die stad Philadelphia. En God het hierdie brief van hulle geskryf as die enigste gemeente van al sewe wat nie pakslaag gekry het nie. Julle sal onthou al die ander ses het God 'n woord van waarskuwing voorgegee. Vir hierdie gemeente sê hy, hou net vas wat jy het, en hy sê ek het vir jou geopend gegee, en hy gee vir hulle bemoedigende woord. Nou vriende, ek wil vanmôre juis oor hierdie versie praat. Kyk, ek het voor jou 'n geopende deur gegee, en niemand kan dit sluit nie. Dis my tema vanmôre, en dis waaroor ek vanmôre wil gesels met jou. Die beeld van 'n oop deur vind ons in die Nuwe Testament gereeld, en gewoonlik is dit Paulus wat daaroor skryf en nie Johannes nie, en dit het gewoonlik te doen met 'n oop deur om die evangelie van redding uit te kry. Net 'n paar voorbeelde, 1 Korintiërs 16 vers 8 tot 9, maar ek sal in Efese bly, sê Paulus, tot die Pinkster toe, want 'n groot en 'n kragtige deur het vir my oopgegaan en daar is baie teestanders. 2 Korintiërs 2 vers 12 skryf hy, toe ek in Troas gekom het om die evangelie van Christus te verkondig, hoewel 'n deur vir my in die Here geopen was,
het ek geen rus vir my gees gehad nie, omdat ek my broer Titus nie aangetref het nie. Kolossense 4 vers 2 en 3, volhard in die gebed, waak daar in my danksegging, en bid tergelijkertyd vir ons, dat God vir ons die deur van die woord mag open, om te spreek van die verborgenheid van Christus, waarvoor ek ook in boeie is. Vrienden, ek wil vanmôre vir elkeen van ons sê, God het 34 jaar gelede nog een deur oopgemaak in Secunda, toe hy hier die gemeente geopen het. Nog een deur, nog een geleentheid, waardoor hy die evangelie van redding kan verkondig aan een verlore mensdom. En vandag, nog 34 jaar later, sit ons hier in hierdie gemeente en hierdie deur om die evangelie te verkondig en mense by die kruis uit te kry, is nog steeds voor ons oop. En vriende, die potentiaal wat daar is om die werk van die Here te doen, is oneindig. En ons het so 'n wonderlike boodskap wat ons kan verkondig. Ons boodskap is nie 'n boodskap van moedeloosheid en wettiesheid geen sekerheid van redding soos baie van die ander wêreldgodsdienste nie. Ons boodskap is 'n boodskap van redding. En watter wonderlike boodskap het ons om te verkondig. Kom ek lees vir julle Jesaja 9 vers 1 tot 7, want ons vergeet hierdie wonderlike boodskap. Luister na hierdie woorde, die profeet spreek dit jare voor die Here Jesus gebore word, want nie langer sal dit donker wees daar waar benoudheid is nie. In die eerste tyd het hy die land Sebulon en die land Naftali in verachting gebring, en in die laaste tyd bring hy tot eer die weg na die see, die oorkant van die Jordaan, die streek van die heidene. Die volk wat in duisternis wandel, het 'n groot lig gesien. Die wat woon in die land van die dood skaduwee, oor hulle het die lig geskyn. Jy het die nasies vermenigvuldig, hulle vreugde groot gemaak, hulle is vrolik voor die aangezig, soos iemand vrolik is in die oestyd, soos iemand juig as die buit verdeel word. Want die juk wat op hulle gedruk het, en die stok wat hulle rug getref het, die roede van hulle drywer, het jy verbreek op die dag van Midian. Is daar mense vanmôre wat in hierdie gebou kan sê, die juk wat op my gedruk het, het 'n las geword wat lig is. Die stok wat my geslaan het van 'n skuldige gewete, is van my weggeneem, die dag toe ek vir Jesus gesê het, ja. Dis die boodskap wat ons verkondig. Want elke soldaat is skoen wat daar wegstap met gedreun, en die kleed wat in bloed gerol is, dien tot 'n verbranding, 'n prooi van die vuur. Vers 6 sê, want 'n kind is vir ons gebore, 'n seun is aan ons gegee, die heerskappy is op sy skouer, en hy word genoem wonderbaar raadsman, sterke God, ewige Vader, vredevors, tot vermeerdering van die heerskappy, en tot vrede sonder einde. Die troon van Dawid en oor sy koninkryk om dit te bevestig en dit te versterk die reg en die geregtigheid van nou af tot in ewigheid. Die ywer van die Here van die leerskare sal dit doen. Vriende, as daar vanmôre in Secunda mense in duisternis sit, sit hulle in duisternis omdat dit hulle eie keuse is. Want daar is lig. God het in die wêreld ingekom en hy is lig en hy het sy seun vir ons gestuur en hierdie wonderlike boodskap van redding is tot beskikking van alle mense. God het in hierdie gemeente 'n deur oopgemaak waardeur hy hierdie boodskap van redding wil uitkry na almal wat verlore is. Ons is nie in hierdie gemeente sodat ons 'n gemaklike tyd hier kan hê nie. Ons is nie in hierdie gemeente sodat ons mekaar kan vermaak hierson nie. Ons is hier omdat ons glo in die opdrag wat die Here Jesus vir ons gegee het, gaan dan heen maak disippels van alle nasies en ons verkondig die evangelie van redding, van wedergeboorte, van heiligmaking. Die evangelie wat ons in hierdie gemeente verkondig is die kruisevangelie, die bloedevangelie. Nie die evangelie van politieke mag en die evangelie van voorspoed, of 'n maatskaplike en 'n sosiale evangelie nie. Dis die evangelie van redding. Daar is soveel mense vanmôre in duisternis, soveel by wie ons die boodskap moet uitkry, en God het vir ons 'n deur gegee, hy het vir ons oopgemaak. Vriende, ek onthou jare gelede,
Teens, ek dink het was nog julle wat begin het met die CD's oorspronkelijk. Ons kon nie video-opnames maak nie, ons het net CD-opnametjies gemaakt en mense kon die CD's bestel en dis dan uitgegee. En later was die camera bygekom en toes dit DVD's. En toe kom COVID en hierdie lang winter van 2.5 jaar nou al breek aan. En vriende, baie van ons het in hierdie tyd gedink, die kerke het swaar gekry, Rudy het dit verlede week gesê, in hierdie tyd het God ons so geseën en ons so laat groei. Weet jy dat ons boodskap nou met die YouTube kanaal deur baie meer mense geluister word as wat ons ooit van tevore bereik het, op plekke wat ons nie eens van geweet nie. Ek kom in ander dorpe, dan kom mense na my toe en sê vir my, dankie, ons luister na jou boodskappe in die week. Dan sê ek, ek is bly, dit help julle. En ons besef nie hoe God ons laat groei het in hierdie wintertyd nie. En dis precies wat gebeur met die boom. In die winter lyk dit of die boom stil staan, maar onder die grond is die boom besig om ontsettend wortels te bou. En dis precies wat met ons gebeur het in hierdie tyd van COVID. En dit wat vanmôre, die mense wat vanmôre in hierdie diens sit, is net die puntjie van die ijsberg van mense wat luister. Hoekom? Want God het vir ons 'n deur oopgemaak. En hy maak hom al deur nog groter oop. Daarom moenie die koninkryk van God en dit wat hy hier doen, beskou deur dit wat jy hier op 'n sonoggend sien nie. Jy sien, dis die kenmerk van onse God. En dit is dat hy werk achter die skerms en niemand kan dit eers sien nie. Maar hy werk, dag en nacht, want die bewaarder van Israel sluimer of slaap nie. Ek en jy moet gaan slaap, ja, maar hy en sy engele slaap nie. En in die nacht, wanneer ek en jy slaap, is hy besig om sy koninkryk te bou, en hy is besig om hier die boodskap van redding, en van wedergeboorte, en van bloedgewas wees, en van heilig te wees, is hy besig om uit te stuur waar hy dit wil hee. Waarom? Want hy het die deur oopgemaak, en niemand kan dit sluit nie. Daarom moet nie ophou om te gee financieel nie. Gee meer. Want dit wat ons hier sien, is net die puntjie van die ijsberg. En ons moet dit wat ons hier het, op 'n sonoggend, aan die gang hou. Want dis soos ek nou die dag vir Frans gesê het, hierdie gebouwkie het 'n uitsaai atelier geword, vir die boodskap om uit te gaan reg oor die wêreld. En wie weet waarna toe God het nog sal stuur. Maar dan moet ons by die waarheid van sy woord bly. Dis die ooreenkomst. Kyk na vers 8 en vers 10. Ek ken jou werk. Ek het voor jou geopende deur gegee. Niemand kan dit sluit nie, want jy het min krag. Maar luister na hierdie woorde. En jy het my woord bewaar en my naam nie verloon nie. Dis die voorwaarde. Dis die voorwaarde waarop God vir daardie gemeente die deur oopgemaak het. Julle moet my woord bewaar en my naam nie verloon nie. Vers 10, omdat jy die woord van my lydsaamheid bewaar het. En vriende, dis die kenmerk van hierdie gemeente nog al die jare gewees, dat ons preek die woord van God. En dis hoe dit moet bly. En julle moet my help, en as julle sien ek is besig om die pad byster te raak, moet julle my tot verantwoording roep en sê, Andries, bly by die woord. Nie begin om allerhande snaakse goedjies te doen nie. Bly by die woord, want dis die voorwaarde. God sê, ek gee vir julle 'n oop deur, maar bly by die woord. Vriende, dit wat vandag in kerke aangaan, is skokkend. Dis skokkend. Spurgeon het eendag gesê, lang gelede het hy hierdie woorde gesê, eendag sal die kerk nie meer wees herders wat die skape voed nie, maar narre wat die bokke vermaak. En dis precies wat nou in die kerk aan die gang is, wêreldwyd. Dis 'n sirkus. Dis 'n sirkus. En wanneer jy luister na predikers,
wat op die kansel staan van hierdie circusgemeentes, dan krijg jy beswaarlik die woord van God uit hulle uit. Menselike ideeën en bemoedigende praatjies en allerhande opheffende goed, maar waar is die woord van God wat sentraal moet staan in hierdie gemeentes? Want dis die voorwaarde. Ek het voor jou geopende deur gegee. Hoekom? Want jy het my woord bewaar. Daarom moet julle my verantwoordelik hou. Ons moet mekaar verantwoordelik hou. Want ons moet bly by die woord van God. Paulus skryf in 2 Korintiërs 4 vers 1 en 2. Daarom aangesien ons hier die bediening het volgens die barmhartigheid wat ons ontvang het, gee ons nie moed op nie. Maar ons het van die heimlike dinge wat skadelik is afstand gedoen en ons wandel nie in listigheid of vervals die woord van God nie. Maar deur die waarheid aan die lig te bring, beveel ons ons by elke menslike gewete voor God aan. En dis wat ons sal doen, en dis wat ons gaan aanhou doen in hierdie gemeente. En as daar dan op 'n sonoggend in hierdie gemeente min mense is, dan is dit oké, okay. Maar die woord van die waarheid sal uitgaan, want daar's 'n oop deur, en deur daardie deur, wat God vir ons oopgemaak het, gaan ons die woord van God verkondig. En ons gaan bly by die woord. Keith Daniel sê vir my eendag, hy preek wêreldwyd toe hy nog geleef het, sê hy vir my, is baie maklik en vinnig vir my om te kan sien of 'n gemeente besig is om die pad te verlaat. Ek sê, hoe weet jy dit? Hy sê, die voorprogram kry meer aandag as die boodskap. Die voorprogram is 'n uur en 'n half lank, en dis musiek, en dis die opvoering, en die ding, en die ding, en dan wanneer ek moet opgaan om te preek, dan sê die ou vir my, jy het so 15 minute hoor. Sê dan weet jy, die kerk is besig om te backslide. Waarom? Fokus is nie meer by die woord nie. Ons kom hierna toe op 'n sonoggend, sodat ons na die woord kan luister. Sodat ons die woord kan toelaat om ons te voed. En dit wat ons in die week doen, is ons lees en eet die woord. Hoekom? Want wanneer ons na verlore sondaars toe gaan, en ons bring vir hulle die lig, wat sit vir hulle die lig aan? Is die woord. Niks anders nie, is nie ons goeie ideetjies en praatjies nie. Is die woord wat die lig in hulle lewens aansit. En daarom moet elkeen van ons elke dag besig wees om die woord te lees, dit in te neem, dit te bestudeer, dit in ons harte te bære, sodat ons gereed is om dit te gee, wanneer die oomblik ontstaan en mense het 'n nood en ons moet met hulle die woord van die Here bedien. Dis die woord, en ek het dit al baie gesê, wat mense se harte verander. Hebreërs 4 vers 12, dit is die woord wat kragtig en lewend en skerper is as 'n tweesnydende swaard. Dis nie my en jou woorde nie. Paulus skryf in 1 Korintiërs 1 vers 17, ek haas my, Christus het my nie gestuur om te doop nie, maar om die evangelie te verkondig. Nie met wysheid van woorde nie, sodat die kruis van Christus nie verydel mag word nie, want die woord van die kruis is wel dwaasheid vir die wat verlore gaan, maar vir ons wat gered word is dit die krag van God. Want daar is geskrywe, ek sal die wysheid van die wyse mense vernietig en die verstand van die verstandige mense tot niet maak. As jy iemand wil antwoord, antwoord hulle met die woord. As jy die vyand wil antwoord, antwoord met die woord. Moenie op jou eie insig vertrou nie. Moenie probeer om op jou eie slimmigheid staat te maak nie. Dis net die woord van God wat die duisternis in mense se lewens in lig kan laat verander. Niks anders nie. Efesiërs 6 vers 17, neem aan die helm van verlossing en die swaard van die gees, dit is die woord van God. Filippense 2 vers 14, doen alles sonder murmurering en teespraak, sodat julle onberispelik kan wees, julle ken dit baie goed. Vers 16, deurdat julle die woord van die lewe vashou. Hierdie is die woord van die lewe.
1 Tessalonsense 2 vers 13, daarom dank ons God ook sonder ophou, dat toe julle die woord van God ontvang het, wat deur ons verkondig is, julle dit aangeneem het, nie as die woord van mense nie, maar soos dit waarlik is, as die woord van God wat ook werk in julle wat glo. Is dit donker vanmôre in jou lewe? Ek weer, is dit donker vanmôre in jou lewe? Dit is so, omdat die woord van God nie in jou hart is nie. Ons moet vasthou wat ons het en wat het ons? Sy woord. Openbaring 3 vers 11, kyk ek kom gou, hou vast wat jy het, sodat niemand jou kroon kan neem nie. As daar een ding is wat die siele vyand sal wil regkry in hierdie gemeente, soos wat hy dit in alle gemeentes wil regkry, is hy begeer om die woord van God te vat en dit na die kantlyn toe so ver as moontlik te skuif en die fokus van mense te plaas op al die ander goeders wat in kerke aan die gang is. En in gemeentes aan die gang is, mag die Here ons bewaar, dat ons nie in daardie slagyster sal trap nie. Mag die fokus van hierdie gemeente bly, waar dit veronderstel is om te wees by die woord. En dis al wat ek is, wanneer ek in hierdie gemeente my werk doen, is ek net 'n herder, wat die skape voed, waarom? Sodat hulle weer die ander kan gaan voed, en sodat hulle weer die lig na ander kan neem, dis al wat ek is, ek is nie 'n nar in 'n circus wat jou vermaak nie, die woord is waaraan ons vashou, God gee vir ons 'n geopende deur, daar is soveel behoefte om ons, maar sy woord moet sentraal bly in ons lewens. Kan ek jou vra vanmôre, ken jy die woord van die Here? Eet jy dit? Is dit binnen in jou hart gebere, geskryf op die tafels van jou hart, sodat jy dit kan deel met mense, sodat jy kan help dat die lig van God kan skyn in die hart van iemand anders? Korintiërs 2 vers 14 tot 17. Ek is besig om klaar te maak. God sy dank wat ons altyd laat triomfeer in Christus, wat die reuk van sy kennis deur ons oral versprei. Want ons is 'n aangename geur van Christus tot eer van God onder die wat gered word en onder die wat verlore gaan. En dis die werklikheid van ons werk. Is ons bedien en ons praat en ons gee en daar's mense wat luister. Maar nie almal sal gered word nie. Daar is mense wat willens en wetens, soos 'n kakkerlak, lief is vir die donker klamkaste. Hulle hou daarvan om in die donker klammigheid van sonde te bly lewe. Hulle het daarvoor lief geword en wanneer die lig op hulle lewens skyn, dan hardloop hulle soos kakkerlakke vir die donker. Want hulle het lief geword vir die donker van sonde. En het maak nie saak of ons die lig na hulle toe bring nie. Daar is mense wat nie by die Here sal uitkom nie. Maar dis nie ons besluit nie. Al wat ons doen, is ons bring die woord. En ons sit die lig aan. En die van hulle wat werklike behoefte het, sal na die lig toe hardloop. Want vers 16 sê, vir die laaste is dit 'n reuk van die dood tot die dood. Maar vir die eerste reek van die lewe tot die lewe. Vers 17 sê, want ons is nie soos baie wat handel dryf met die woord van God nie. Ons is nie hier in hierdie gemeente om geld te maak en vir 'n predikant om ryk te word nie. Ons dryf nie handel met hierdie heilige woord nie. Ons verkondig die woord en ons vertrou God om ons finansiëel aan die gang te hou. Want hy het voor ons geopende deur gegee en niemand sal dit sluit nie. Die gemeente van Philadelphia het hierdie kosbare belofte van God ontvang. Ek gee voor julle 'n geopende deur. Hy sê ek het die sleutels van Dawid, ek sluit en niemand maak oop nie. Ek sluit oop en niemand maak toe nie. Vriende, hierdie gemeente in Philadelphia, die ou kerk waar die ou stad was,
word nie meer gebruik nie, maar net langs dit is hierdie nuwe stad. En weet jy wat is interessant? Daar is tot vandag toe nog steeds 'n Christelike gemeenskap in hierdie stad. Anders as die ander 6 gemeentes. Dit maak nie saak van die Turkse en die Mohammedaanse vloedgolf wat oor daar die gedeelte van die wêreld gekom het nie. God het gesê, ek sluit oop en niemand sal toemaak nie. En daar die deur is al oop vir 2000 jaar en sal oop bly totdat onse heiland sy voete op die olyfberg neersit. Want God het dit gespreek. En niemand sal dit verander nie. Gee dit jou nie moed, wanneer jy met so 'n persoon te doen het soos ons koning, wat as hy iets gesê het, dan is dit soos in die rots gegiet, dit sal nie verander nie. Anders as die hedendaagse mens wat nou so sê, môre so sê, ons verander ons deur daar soos die wind waai. God het vir ons 'n oop deur gegee en hy het gesê, as jy my woord bewaar, sal ek hierdie deur oophou. Sal ons hierdie deur oophou? Ek dink ons moet. Kom ons bid, ons vertrou, ons gee, ons belê, ons gee ons tyd, ons energie, ons geld, en ons hou daai kanaal oop. En deur daardie lens gaan die woord van die Here uit verder as hierdie dorp. Veel verder. En eendag as ons aan die ander kant kom, dan sal ons sien wat God alles gedoen het deur hierdie oop deur, wat ons nie eers van bewus was nie. Ek en jy is net verantwoordelik vir dit wat hy ons vra. Bly net by die woord. Moenie my naam verloon nie. En hou net aan tot dit kom. Is so eenvoudig soos dit. Soos ek verlede week gesê het, die koninkryk se goed is nie ingewikkeld nie. God is nie 'n ingewikkelde persoon nie. Ons maak dit ingewikkeld. Laat ons net vashou totdat hy kom. Help jy my en ek help jou dat ons by hierdie ooreenkoms bly. Kom ons bly by die woord en ons hou dit eenvoudig en ons doen net wat hy van ons vra. Kom, bid vir ons en dan bid jy ook vir my asseblief dat die Here vir my sal help om sy woord aan te hou verkondig en wanneer ek moeg raak en wanneer ek nodig het om weer energie te kry, dat die Here vir my energie sal gee, dat ek weer kan opdiep saam met die Heilige Gees uit sy kosbare woord, sodat ons hierdie deur wat oop is, kan bly bedien. Kom ons bid saam. Here, dankie vir hierdie oop deur wat u vir ons gegee het. Moenie dat ons dit ingewikkeld maak nie, Here. Help ons om net te bly by u woord, te bly verkondig totdat u kom. En die vrugte is in u hande. Ons gee dit vir u oor. Help ons Here om getrou te wees. Die wat bid, dat hulle sal bid. Die wat gee, dat hulle sal gee. Die wat traktaatjies versprei, dat hulle sal aanhou. Die wat ander goeders doen, Here, wat in u koninkryk en in u wingerd werksaam is, wat besig is om mense te bemoedig of mense te bedien, wat ook al hulle mee besig is, Here, gee hulle getrouheid. En hou ons vas totdat u kom. Dankie dat u vir ons wil help om by daai punt te kom waar ons hierdie woorde hoor. Mooi so, goeie en getroue diensknegt. Help ons, Here. Ons vra dit net in u wonderlike naam. Amen.